Jouw leven is hier en nou. Een reis. Een avontuur die toekomst in. Een sprong naar die onbekende. En soms voel dit of je reis onder enige padaanwijzings. Maar daar is altijd een pad. Een pad vol ontmoetings. Met hom, met mekaar, met ander. En soms gaan jy alleen die wildernis in. Maar kyk af na jou voete. Hulle het jou tot hier gebring. En het gaan nie daaroor of jy voortgaan, wat berg jy kies om te klim, en of jy slaag nie. Wat op die ou end saak maak, is die journey. Teksgedeelte waarmee ons die afgelopen tyd reis is uit Markus 1 uit. En nadat Johannes oorgelewer was, het Jesus in Galilea gekom en die evangelie, die goeie nuus van die koninkryk van God verkondig en gesê, die tyd is vervul. En die koninkryk van God het nabij gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. En terwijl hy langs die see loop, sien hy vir Simon en Andreas sy broer bezig om een net in die see uit te gooi, want hulle was vissers. En Jesus sê vir hulle, kom achter my aan en ek sal maak dat julle vissers van mense word. En dadelijk het hulle net te laat staan en hom gevolg. Ons lewe die afgelope tyd met hierdie woorde. Kom agter my aan en ek sal julle maak vissers van mense. Dis 'n groot uitnodiging, dis 'n uitnodiging om op 'n ander manier, 'n sekere manier te begin leef. Ons allemaal het een manier van leef. Jy het geleer, ergens. Jy het die idee van hoe die lewe is. En Jesus nooi ons uit hierdie uitnodiging om die lewe en die reis van die lewe aan te pak. Saam met hom. Om by hom te leer oor die lewe. Hy nooi ons met ander woorde uit. Om die idees wat ons het van die lewe te verander. Idees oor hom. Hy nooi ons uit om onsself te bekeer. Want bekering beteken letterlik metanoia, om jou gedagtes te verander. Oor die lewe. Die lewe lyk so. Die lewe wat eintlik die lewe is, is een lewe wat saam met hom is. Daarvoor het jy geloof nodig, in hom. Hy weet, hy leef dit, hy het dit, hy kan het gee. As jy hierdie besluit neem, sê Jesus, gaan jy in die koninkryk van God in. Jy gaan na die plek toe, waar jy onder God sy heerskappy, sy regering kan begin leef. Dis lewe. Dis 'n oorvloedige lewe wat jy daar sal kry. Hy noem dit die ewige lewe. Dis nie iets wat jy kry aan die einde van jou lewe as jy doodgaan nie. Dis iets wat jy nou begin ervaar. En jy groei in dit, want jy groei in die koninkryk, en die koninkryk groei in jou. En as jy doodgaan, dan gaan jy aan met hierdie lewe wat jy alreeds begin proe het. Die enigste definisie wat ons het, ek dink nou, is Johannes 17 vers 3 van die ewige lewe, waar Jesus sê, en dit is die ewige lewe dat jy my kan ken. Ken. Dan word jy gered. Dis
die goeie nuus. Kom achter mij aan. Nou, als jy daar die besluit neem, kom je achter, is niet alleen nie. Daar is ander wat ook die besluit geneem het. En hierdie reis is nie net een reis tussen jou en hom nie. Het is een reis saam met ander ook wat besluit het om hom te volg. En dan, vandag, hierdie reis gaan om ander. Het is een reis saam met hom, saam met ander, vir ander. Jesus sê, ek sal maak, ek sal julle maak, dat julle vissers van mense word. Hy sê dit vir twee vissermanne. Wat betekent dit? Een parafrase? Ek sal julle passie wat julle het vir visse, en natuurlijk alles wat julle deur die visse kry, hierdie hele lewe, hierdie hele ding wat julle het, sal ek vervang met iets groter. Ek sal julle 'n passie gee vir mense. Ek sal julle maak soos ek. Want dis hoe ek leef. Ek is op 'n missie. Ek het 'n droom van 'n nuwe wêreld, want goed het skeef geloop in hierdie wêreld. En ek sien 'n ander plek, die koninkryk van God, dat dit sal kom, dat God se wil in hierdie wêreld sal geskied. En in sy lering oor die koninkryk vertel hy hulle, hoe is dit? Dis 'n wonderlike plek. Het gaan wonderlik wees, daar is nie meer gebrek nie, allemaal het genoeg. Daar is nie meer haat nie, daar is nie geweld nie, daar is vrede, daar is liefde, daar is blydskap, daar is standvastigheid. As die storms kom, dan bly jy staan. Is wonderlik. Hy sê, jy het nie meer hy behoefte om die erkenning van ander mense te kry nie. Jy is vry van ander mense. As daar oppositie is, beteken dit nie die einde van jou lewe nie. Dit is 'n ander soort lewe, dit is 'n ander plek waar dit sal wees. En Jesus sê, kom saam met my, is die nuwe vertaling. En kom help my, word deel van dit, elke een van julle het 'n aandeel, kom saam met my. So, hierdie reis gaan om dieper, nader en verder te beweeg. Hierdie reis gaan daaroor dat ek saam met hom, saam met ander, vir ander begin te leef. Vandag die woorde, ek sal jou maak 'n visser van mense. Twee groot goed wat hierdie uitnodiging inhou. In hierdie reis, is een reis van andering, die werkwoord van ander, en is een reis van becoming, van wording. Goed, ons sien dit in die leven van Petrus. Hy besluit om Jesus te volg, toe hy sê, volg my. Maar wat hy toe moes leer is, jy doen dit saam met ander. Leef en leer om te leef in een geloofsgemeenskap. Aanvaar die geloofsgemeenskap. Oeh, het is groot, hoekom jy dit moet doen? Jesus sê, want het is my lichaam, het is my tempel. En Paulus brei hierdie theologie breedvoerig uit. Die incarnatie is nie verby nie, die vleeswording. Het is besig om te gebeur nou. Die lichaam van Jesus is besig om te groei, om toe te neem. En jy is 'n kardinale, daar sal jy jouself vind. Daar sal jy Jesus vind in die liggaam. Want in elke een van ons is die beeld van God en 'n spesifieke dimensie, aspek, meer as 'n ander, van die lewe, die karakter, die vermoë van Jesus. Hy moet dit leer. Op 'n tyd onttrek hy, Lukas 22, hy vaar nie goed toe hy uit die gemeenskap uit beweeg nie. 'N meisiekie kom na hom toe en sê vir hom, is jy nie een van hulle nie? Hy sê nie, hy doen dit 3 keer. Hy verloor sy integriteit op sy eie. Jesus soek hom op toe hy besluit het, ek is klaar, ek gaan terug, vis water toe. Petrus, het jy my lief? Ja Here, ek gee nie op u nie, maar hierdie lewe, as jy my lief het, voed my skape. Voed my skape. Dis krities belangrik vir jou lewe, dat jy hierdie lewe sal ontdek saam met ander gelowiges.
En jy het die taak, daar is een honger, kom Petrus, as jy my lief het, daar is jou plek, daar is jou plek. Hy besoek hom weer bykie later, hy krijg een gezicht, nou gezicht is een spontane vloei van beelde, terwijl jy wakker is, as jy slaap noem ons de droom, en hy word uitgedaag deur hierdie visie, hierdie droom wat hy ontvang van die Here af, wat hom bewus maak van die feit wat van sy vooroordeel teenoor ander mense, ander kulture, ongelowiges, mense van ander godsdienste, mense wat nie tot sy stam, sy traai behoort nie. Hy sê van Petrus, daar is nog iets groter, jy het nou begin vat in hierdie ding van een gemeenskap waarin jy van deel is, maar kom, die lewe is groter, jou lewe is groter, is nog te klein vir jou, het is nog, jy is groter as dit. Die mensdom, mense, ek roep jou, onthou jy wat ek vir jou gesê het, in Matteus 28, go out and train everyone you meet in this way of life. Then instruct them to practice all I've commanded you. I will be with you as you do this. Onthou dat, alle mense. Gaan verder. As net jou familie, jou gezin, jou kerk, jou taal, jou land, jou, dis kringe, dis groter. Ek wil jou vat na iets wat buiten jou persoonlijke voordeel he. Mense, ander, ek vra jou om te andering. Kyk, hier is die gevaar. Ons kan begin met die verhouding van Jesus, met Jesus, ons dink dis dit. Maar dit kan nog steeds een baie egocentrische ingesteldheid, mindset wees waarmee jy leef. En is natuurlijk, ek denk, die dominante manier in die tyd waarin ons leef. Is individualistisch, ek en Jesus. Ek ken hom, ek het een vrou, die moet om my praat met my, help my, ek gaan my hemel toe vat. Dis ek en Jesus op hierdie pad. Daar is iets meer, een sociocentrische ingesteldheid. Is meer as ek. Dis waar ek hoort, dis hulle met wie ek my leven diep deel. Daar moet die diep verbondenheid wees. Dis waar ek om kry, is waar ek transformeer, is waar die leven le, in verhouding met hom, in verhouding met ander, is waar my pijn le, dis waar my geneesing le, is waar alles le, dis al wat vir altyd gaan bly. Is dit, is verhouding. Maar nou word ek geroep na iets verder. Een wereld of een mens of een ander centrische ingesteldheid. Want hy het allemaal lief. Hy het die wereld lief. Dis hoe hy is. Ons is saam met hom om by hom te leer om soos hy te word. Is groot. Ja, en hierdie week lees ek een paar, die psychodynamica van so'n soort leven, die bevrijding wat het bring. Van een klein lewe wat vastgeval is, in jouself of dalk net ook, in die groep waarin jy behoort. Jesus sê, dis wat ek vir jou wil hê. En as iets spesifiek wat ek wil hê, jy moet doen, Petrus, jy verskil van Paulus, Petrus, jy verskil van die ander, hier is jou, is waar jou begaafdheid is, hier is waar jou, die eerste kerk praat van jou roeping, want Markus sê, Jesus het hulle geroep en vir hulle gesê, kom volg my. Toe sê die kerk, het jy die stem gehoor. Hulle het eindelijk die kerk, in Grieks, is ekklesia. Is van twee Griekse woorde, ek kaleo. Kaleo is praat, stem. Ek uitgeroep, ek is geroep. Ek het die stem gehoor wat my uitgeroep het uit die normale gang van my lewe uit. Ek het het gehoor en nou antwoord ek daarop. Sê ja, om saam met hom te werk in die koms van die koninkryk. My gawes, dit wat hy vir my gegee te gebruik, sodat dit kan gebeur. So die vraag is, het jy al die stem gehoor? Het jy hom al gehoor? En jy hoor hom baie keer nie net een keer nie. Drie keer het die Here vir Petrus gevra, volg my Petrus, volg my. Ek onthou een paar jaar gelede is ek bezig met stilte tyd en ek doen een refleksiegebed. As jy nie weet wat dit is nie, as jy welkom,
na ons webtuiste toe te gaan wat een begeleiding het in reflectiegebed. Is gaan daar oor om jou, is nie reflectie verbeeldingsgebed, om jou verbeelding te gebruik terwijl je bid. So jy leef jouself in die situasie in en jy gaan selfs, jy neem selfs deel in dit wat besig is om te gebeur. So ek sit met een baie kort sinnetjie in die Bijbel, dat Jesus besluit het om te begin bedien. Hy het in die bediening ingegaan, en ek denk aan die aand wat hy by sy ma sit, Maria, om vir haar te sê, die tyd het nou gekom dat ek gaan. Ek sien een vuur, kamer is bietjie donkerig, ons sit om een houttafel, ons het nou net klaar geëet, en dis net ek saam met Jesus en Maria. En ek hoor hoe Maria vir hom sê, is jy seker, dit is nou die tyd, ek weet dat daar is een roeping op jou en daar is iets belangrik, en Jesus sê, ja, Johannes, my neefie het begin bedien en kyk net hoe goed gaan, 1000 mense stroom en ek verbeel my nou, dit is een actieve gebruik van jou verbeelding, en hy sê, ja, dit is tyd, ek weet pa is dood, Josef is dood, ek weet jy is alleen, maar ek is seker jy sal okay wees. Ek weet, ek moet gaan. En sy sê wat elke ma vir hom sê, jong, jy moet voorzichtig wees. En gee my net 'n kans, ek het goeie kies wat ek wil pak vir jou, en ek sal kyk om jou te kom ondersteun, laat weet my, hou my op hoogte waar jy is, dat ek soen kan gaan, en jy moet weet, jy het 'n huis, jy kan altyd hier wees. En ek denk toe in my verbeelding, ek gaan ook iets vir Jesus gee. En vir hom sê, hier is iets wat jy daar kan gebruik op jou sending. En ek vergeet dit vir hom, en ek sê, ek hoop jy kan het gebruik, en in my verbeelding denk ek, ek gaan nou elke ochtend sit, saam met Jesus, soos wat hy bedien, op die plekke waar hy bedien, saam met die mense wat hy bedien, want ek wil hom nou leer ken, op hierdie manier van gebed, en iets onvoorspelbaar gebeur, as jy leer om op hierdie manier te gebid, is dit dis actieve verbeelding, maar daar kom plekke waar jy totaal passief raak en die film en die story wat jy maak, een leven van sy eie aanneem, en dit gebeur skielik met my, dat Jesus draai na my toe, en hy kyk my in my oë, en hy sê vir my, hoekom kom jy nie saam met my nie? Ek raak ijskoud, net in my verbeelding, en ek uit die oefening uit, en uit die spasie van gebed uit, want ek is diep aangeraak. Ek het net hierdie gevoel, dat dit is so. Hy het het vir my gesê, 42 jaar het ek hy selle gevoel, oortuiging, insig, ontvang, stem gehoor. En ek hoor het weer. En ek alles wat hy al gedoen het, so kom so terug na my. En ek voel, hy sê, maar ek wil jy moet saam met my leef. Ek wil jy moet na by my wees. Jy gaan leer, as jy my dop hou, as jy in my woorde ingaan, as jy luister, dan gaan daar iets met jou gebeur, ek gaan jou transformeer, en ek wil jou ken, en ek wil jy met my leer ken, en dis die lewe, dis die ewige lewe. En op niet is daar in my vlam wat begin te brand, en ek sê, ja, Here, ek wil. Het jy ooit daar die oortuiging, die stem gehoor. Jou leven is te groot vir geld maak. Jou leven is te groot om net bestaan te maak. Jou leven is te groot om net te probeer oorleef. Hy vra jou om boor het alles uit te stuig vir iets groter buiten jouself. Om te volg in die sendingveld, op sy missie, saam met hom te gaan. Daar is een verskil tussen jou beroep en een roeping, as een verskil. Jy weet, vandag kyk ons na ons beroepe, om vir ons die lewe te gee. Sal ek my geld kry, geen net vir my iets fysies nie, het geef my emotioneel sekuriteit, is waar ek aanvaarding kry, is waar ek erkenning kry, is waar ek my identiteit kry, wat doen jy? Dan sê ek vir jou, dan weet jy wie is ek, my identiteit is gevormd daarneer, dit is my lewe, En Jesus praat met Petrus, hy sê vir hom, Petrus, los dit, dis jou bron van lewe, los dit, kom volg my. Ons allemaal word nie geroep om ons werk te los nie. Ons allemaal word geroep dat ons werk een ander plek in ons lewe moet kry. Ons roeping, Jesus sê, kom leer om te leef uit my. Ek gee vir jou die goed waarna jy soek.
ek, jy krijg dit by my. Jy krijg dit in die lewe in die koninkryk. Ek gee dit vir jou, jou beroep kies jy, ek gee vir jou jou roeping. Jou beroep gaan oor jou, jou roeping gaan oor my, oor hom. Kom volg my. En het is nie altyd, maar hulle los dadelijk hulle nette, jy gee altyd iets prys as jy dit doen. En jy kry nie altyd erkenning nie. Jy kry nie altyd waarna jy soek nie. Jy het nie altyd sukses nie, vra vir Jeremia. En die teologie wat ons dikwels het om te sê, dit gaan so goed, alles werk uit. Vra vir Jeremia hoe dit gewerk vir hom, toe hy precies gedoen het wat die Here vir hom gesê het, geen sukses nie. Het is nie meer waar dit gaan nie. Dit gaan oor die lewe saam met hom, en jy kan dit alles los, want jy het die parel gekry van onskatbare waarde. Jy doen dit met blydskap, want jy proe en jy smaak aan een lewe wat die lewe is. Potifar het een beroep, Josef het een roeping, Farao het een beroep, Moses het een roeping, Haman het een beroep, Esther het een roeping, Herodes het een beroep, Johannes die Doper het een roeping, Pilatus het een beroep, Jesus het een roeping. Het jy een roeping? Het jy die stem gehoor wat vir jou sê, kom, kom, kyk anders nie jou lewe, maak groter, maak oop, leef by jouself. Tweede ding, jy sal word. Is een reis van wording. Jesus sê, ek sal jou maak. Ek sal jou maak. Dink jy, is nodig dat jy gemaakt moet word? Voel jy daar sy behoefte om te verander? Om te groei? Om te transformeer? Om gemaakt word? Kyk, dis die aard van menswees. Jy word nie gebore volkome mens nie. Dis ook om Irenaeus, die ou kerkvader, gesê, the glory of God is a human being fully alive. Jy moet groei. As jy gebore word, bewussyn vaag, onduidelik, onbeduidend. Jy verstaan nie. Jy kan nog nie liefde gee nie. Dat is baie goed wat jy nie kan doen nie. Jy moet groei. Nou, hierdie proces hou nie op nie. Ongelukkig stop baie van ons ontwikkeling as ons ophou om fisies te groei. Jy weet, ons, daar kom een tyd, jy weet, vrouwens is hier by die ouderdom so van 18 rond, mans is so by 60, dan hou jy op fisies, maar, ek nie feite nie, maar ek voel so, dan gaan jy, dan jou intellectuele, jou emotionele ontwikkeling moet aangaan. En as jy groei, dan word die lewe groter. Dit word beter as jou bewussyn groei. Dit hou nie op nie, jy moet groei. Jy moet groei, groei, jy kan groei. Hier is die probleem, as ons ouder word, raak ons pessimisties. Ons sê, ek kan nie verander nie, ek kan nie verander, ek het al so geprobeer en alles, jy weet, jy gee moed op. Jesus sê, jy kan, ek sal het vir jou doen. En is so belangrik om het te kan glo, en om een visie te kan hê van hoe dit kan wees. Wat kan van jou lewe word? Twee groot bronne. Ek het weer teruggegaan na hulle toe in hierdie week toe ek voorbereid het. Mense wat ek leer ken het, en mense se idees, oor hoe hierdie lewe lyk. Och, ek het na woestynvaders toe gegaan. Ek het gelees dat ek hoendervleis kry, ek het een paar keer gelees dat ek trane gekry het. In die geskiedenis, is daar so een duidelike, praktiese, en in die kerk praat ons van, om te word soos Jesus, of om jou ware self te vind in God. Hoe lyk het prakties? Jesus het baie idees gegee. Maar ons kry ook in die sielkunde, in filosofie, in poesie. In die sielkunde praat hulle meer van 'n selfgeaktualiseerde persoon, of 'n geïntegreerde persoon, of 'n heel persoon. In die positive psychology was dit eers om 'n gelukkige mens te wees, nou is dit om 'n florerende mens te wees. En hulle het merkers, hulle beskryf hierdie ou. Ja, en baie van hierdie idees is vreselik belangrik vir ons, so dat jou verbeelding aangegryp kan word, so dat jy idees kan hê, 'n prentjie kan hê, want dit gee vir jou motivering om te wil verander. En iets van die idees, liefde te gee, liefde te ontvang. Dit is nie eenvoudig nie. Ek weet nie of jy agtergekom het, jy sê, wel vinnig nie, wil ek kom jy vinnig agter, maar jy gee my nie die liefde wat ek nodig het nie. Nee? Ja, maar jy wil nie ontvang, but, ja, anyway, dit is een reis om te ontdek, om liefde te ontvang en liefde te gee. En wat een wonderlike plek.
as daar een spasie en een connectie van veiligheid is, van warmte. Je weet, een verhouding is een wonderlijke ding. Dit hoeft niet eens die na bij jou te wees. Sy kan ver wees, hy kan ver wees. Maar hy spasie gee jou lewe. Net om hy stem te hoor, om te kijken naar hy oe, is energie. Het is prysend, dit is wonderlik. Een vermoe om te kan vergewe en te kan laat gaan. Een vermoe om te kan reflecteren en te kan leer uit dit wat gebeur het, om het niet weer te herhaal nie. Denk niet naar verhoudings. Hoeveel keer herhaal ons oor en oor die selle cyclus, die selle patroon in verhoudings? Dit hoef nie so te wees nie. Dit hoef nie so te wees nie. Een contact met de realiteit. Een filosofie wat genoeg is om vir jou sin in die leven te kan gee en leiding draagbaar te kan maak. Ons gaan aangaan. Maar wat is jou visie? Het jou droom? Hey, kry hom. Kry hom. Kyk na Jesus. En in die mense wat ek ontmoet het, als een paar mensen wat ons kan ontmoet het in my leven, een keer ontmoet ons een oude oom, hy is dood verlede jaar, hy was in sy 80s diep, een monnik, wat sy leven wy aan gebed, in stil gebed, en ek en Wilma bid een week saam met hom, en toe ek het die geleentheid om hom te ontmoet, en ek loop weg, nadat ek en sy met hom gepraat het, en ek vra, so meisie, hoe was het vir jou gewees? En sy kyk na my, en haar ooskiet vol trane, sy sê, ek dink, dis hoe Jesus is, weet jy, als ek een mens ontmoet, geef jou hoop, dit kan, jy kan, ons kan, hoe gaan het gebeur? Hier is hoe dit gebeur, saam met my, leer by my, waar denk jy, waarin is jou hoop? Therapie? Een sekere soort ervaring, een mystische ervaring, waarin is jou hoop? Wat denk jy, kan jou verander? Medikasie? Wat? Jesus sê, Jesus, ek sien weg, ek sien manier, ek sien lewe, kom kyk, kom proe, ek sal jou verander. Dis die pad. En Petrus het dit ervaar. En toe Jesus hierdie transformatie sien plaasvind, toe sê van Petrus, Simon, ek verander jou naam, jy is Petrus. Hy is deel van hierdie nieuwe identiteit, hierdie nieuwe ontluikende Petrus, wat nou na vore kom. Jy was sinkende sand, drijfsand, Simon, nou word jy die rots, Petrus. Jy gaan jouself nie ken nie. Jy weet nie wat in jou is nie. Jy vind jouself in my en een lewe saam met my. Ons is nie einde gekom van ons reis met die woorde van Jesus. Weet nie waar jy is nie. Misschien is al by jou een groot begeerte net om te verken, om uit te vind. Om uit te vind. Dallas Willard word gevra, wat is nodig dat ek een disciple van Jesus kan word? En hier is wat hy sê, obviously, one would feel great admiration and love, would really believe that Jesus is the most magnificent person who has ever lived. One would be quite sure that to belong to be him, to be taken into what he's doing throughout this world, so that what he's doing becomes your life, is the greatest opportunity one will ever have. Kom ons bid saam. Vader, ons dankie vir die groot uitnodiging wat daar vir ons is. Dankie vir die goeie nuus van 'n lewe, van een weg, van een manier. Help ons. Help ons wat al teleurgesteld is, sê, ek het probeer en het werk nie vir my nie. Help ons om nie moeg te raak nie. Help ons om te verken, te experimenteer, dat ons hier die pad kan kry, kan leef, en kan instap in 'n lewe van oorvloed. Ons vra dit in die naam van Jesus. Amen. As jy wil hê iemand moet saam met jou bid, jy baie welkom deur te gaan na die Klipkerk toe.
As jy dalk met iemand wil gesels oor die invest, oor die financiële stelsel, bydraes, daar is 'n inligtingstoonbank. Die genade van die Here Jesus, die liefde van God en die gemeenskap van die Gees, wees en bly met elkeen van julle in hierdie week wat voorlê. Amen.